Tanya, ek wil vandag praat oor 'n baie belangrike ding wat heeltemal geïgnoreer word in die samelewing en ek wil noem 'n kritieke komponent van menslike gesondheid. Dis asof mense nie verstaan hoe belangrik die gesondheid van bloed is nie en die gesondheid van die epiteelweefsels wat binne in jou spysverteringskanaal is nie en die belangrikheid daarvan met die interaksie met bloed en oor hoe dit vanuit die darm uit saamwerk. 'N mens is wat jy eet en 'n mens is ook wat jy nie eet nie. 'N mens moet dit altyd onthou. Die kos wat jy in jou mond insit moet op 'n bepaalde biologiese manier voorberei word en wanneer dit in bepaalde omstandighede kom, moet daardie organe dit kan omskakel in biovoedsel wat jou gesondheid ondersteun. Ons het 'n praatjie gedoen oor speeksel en die belangrikheid daarvan. Ons het 'n praatjie gedoen oor die fynkou. Ons het 'n praatjie gedoen oor maagsuur. Maar ek wil vandag 'n saak aanraak wat heeltemal geïgnoreer word en nie eens aan gedink word nie. En dit is nadat jy jou kos fyn gekou het en nadat jy met genoegsame maagsuur jou kos in jou dun darm laat kom het en wat daar moet gebeur, is daar enkele faktore van groot belang. Al eet jy die duurste koste en die beste kosse en hierdie kosse kan nie verteer nie, dan mors jy jou geld. So jy kan nou in Suid-Afrika se rykste plekke bly, jy kan by die duurste winkels koop, maar as jou spysverteringskanaal nie gesond is nie en nie daai voedsel bio kan afbreek en omskakel en deur die epiteelselle binne in die liggaam kan inplaas, in jou bloedstroom kan inplaas as voedsel nie, is die voedsel wat jy inneem ewe goed soos die swakste voedsel wat 'n persoon kan inneem net om hom vol te maak. Die spysverteringskanaal waarvan ek wil praat, want ek moet by die bloedstroom uitkom, mense weet nie dat stysel en suiker veroorsaak binne in jou spysverteringskanaal 'n slijmlaag, 'n mucuslaag. En die wat al blootgestel was daaraan of ook in operasies betrokke was, sal agterkom dat die pen wat hulle op skool 40 jaar terug stikken gekou het en ingesluk het, kan nog in daai mucuslaag vassit. Daar is nie 'n aktiewe poging van die mensdom om van die slijmlaag, die mucuslaag, ontslae te raak nie. En dan eet ons nog 'n klomp preserveermiddels wat nie kan afgebreek word in hierdie liggaam nie en daai preserveermiddels sit binne in daai mucuslaag, daardie slijmlaag waarin voedsel afgebreek moet word en deur die epiteelselle in die bloedstroom vrygelaat word, sit die preserveermiddels vas. Die liggaam kan dit nie afbreek nie. En wat beteken 'n preserveermiddel? Dit beteken dat verhoed dat kos afgebreek word. Nou, hierdie toestand veroorsaak dat die liggaam se pH-balans heeltemal uit balans uitkom. Met ander woorde, kos breek nie biologies af nie. Afvalstowwe versamel in hierdie slijmlaag van jare oud wat nie aktief skoongemaak kan word nie en dan vrot kos gewoon uit die maag uit en mense wonder hoekom word hulle siek. Hierdie slijmlaag vang alles wat skadelik is. Alles wat skadelik is op. En hierdie slijmlaag binne in hierdie spysverteringsstelsel is die oorsaak van baie, baie siektes. Want dit vang ook medikasie op wat nie kan afbreek nie. Dit vang preserveermiddels op, soos genoem. Dit vang afvalstowwe af wat die liggaam nie kan afbreek of kan uitskei of kan verteer nie. Dit vang dit alles op. En wat is die natuurlike respons van hierdie slijmlaag op die darmlaag? Inflammasie. Dis nie te moeilik om hierdie goed dan te verstaan nie. En dan stimuleer ons dit met verfynde suikers, met stysel, met preserveermiddels en medikasies. En die punt is, spysverteringskanaal word nie aktief skoongemaak nie. Ons moderne leefstyl
met die moderne kosse en hierdie onversadigde produkte wat vir die mens en kind net nie goed is nie, versamel in hierdie mikoslaag, hierdie snotterige slijmlaag binnen in die darmkanaal en dit verhoed dat voeding en minerale en water en ander voedingsstowwe opgeneem word en in die bloed vrygestel word. Weer eens, ek wil net met hierdie mikoslaag, hierdie slijmlaag net verder verduidelik, dit versamel alle stowwe wat nie kan verteer binnen in die lichaam nie. Dit sit daarin vas en dit veroorsaak inflammasie en kroniese inflammasie lei tot kanker. En ek wil hê mense moet dit besef. Dan, by hierdie slijmlaag en die westerse dieet wat mense volg, word die lichaam suur, die ideale toestand vir alle siektes. En wat die mens nie besef nie, is dat hierdie slijmlaag en hierdie siertoestande wat hy aanhoudend voed, skei nie uit nie. En hierdie mikoslaag, hierdie snotterige slijmlaag, wat mense nie actief uitskei nie, is die oorsaak van meeste autoimmuun siektes. Mens moet onthou dat gesonde kosse moet ook biologies afbreek. Ek het dit gesê. Soos swak kosse, dit moet ook afbreek. Maar as jy nie jou spysverteringsstelsel in staat stel om goeie, voedsame en dierkosse, ook minerale en vitamine, so goed wat jy inneem, in voedsel om te skakel nie, mors jy jou geld en mors jy gewoon jou tyd. Jou lichaam is so goed soos die armste mens wat op scraps moet lewe. Ons praat baie van die kolon skoonmaak en die lewer skoonmaak. Ek het al praatjies daaroor gehou, ek wil dit weer beklemtoon. Die lewer is betrokke by 500 biochemiese prosesse van gesondheid. Ek kan nie eers al sy funksies opnoem nie. Dit is die hardwerkendste orgaan in die hele lichaam met al die funksies, nie net soos die hart wat moet bloed pomp nie, of soos die longe wat moet suurstof gee, en soos die nier wat moet uitskyk. Die lewer is 'n fantastiese orgaan, wat homself kan vervang, maar jy moet jou lewer kan skoon hou, want hy dien jou gesondheid, en mense doen dit glad nie. Wat is die doel van gesonde kos? Die doel van gesonde kos is om deurlopend gesonde minerale en vitamine en die lichaam van voedingselemente te voorsien. Dit het ook ten doel om die lichaam veerkrachtig te maak, want die menslike lichaam en die selle sterf op 'n sekonde basis in jou biologie af. En op 'n sekonde basis moet jou immuunstelsel en jou stamselle en jou beenmerg en jou bloed jou van voeding voorsien en nuwe selle voorsien en van B- en T-selle en van hormone en jou bloed met die afval en die ou dooie selle kan oes en dit moet kan na jou lewer en jou niere en na jou organe toe neem wat hierdie goed moet verwerk. Hoeveel mense kom hier in met bene blou en arms blou en limf? Hulle dink dat 'n toon is nie belangrik totdat die toon seer word. Of dat die been belang nie belangrik is totdat die been seer word. Hulle wonder hoekom word 'n seer nie gesond nie. Kyk na die bene, dis potblou. Wat sê potblou vir jou? Die been kry nie bloed nie. Bloed moet elke oomblik van die dag deur elke sel in die liggaam vloei om suurstof te gee, om voeding te gee, om hormone te gee, om immuunstelsels af te lewer en belangrik om die koolsuurgas en die poepoe van die voeding wat die selle gebruik op te neem en te vervoer na die organe toe wat dit moet uitskei. Min mense gee aandag aan die gesondheid van hulle bloed en het na die dag 'n persoon gesit wat vir my gesê het wat so hoogs gekwalifiseerde wetenskaplike en sielkundige hy is, maar hy het geen idee wat die funksies van bloed is nie. Hy verstaan nie wat medikasie aan bloed doen nie. Hy verstaan nie wat die
biologie van die spysverteringsstelsel aan bloed doen nie. En hy definieer hom as 'n hoogsgeleerde wetenskaplike. Dit hinder vir 'n mens dat die sosiale samelewing nie aandag gee aan die gesondheid van bloed nie. Ek het genoem dat bloed sirkuleer deur elke sel van hierdie liggaam op 'n sekonde basis om dit te voed. En as bloed se pH suur is, met ander woorde jou liggaam nie alkalies is nie, dan voer jou bloedstroom aktief. Dit sê dan vir jou dat daar afvalstowwe is wat na jou organe, na jou lewer, na jou niere, na jou vel, na jou hare, jou naels, na elke orgaan in jou lewer gestuur te word. Jy stuur dan siek bloed na jou organe toe om vir jou gesond te hou. Bloed is baie meer as net bloed. En om te sê, jy wil nie jou bloed aktief skoon maak van die medikasie, van die lug wat jy inasem, van die toksiese stowwe waaraan jy blootgestel is nie, die petrochemiese stowwe waaraan jy blootgestel is nie, die insidus van gifstowwe wat jy in die huis gebruik nie, die goed wat jy koop om jou huis mee skoon te maak wat deur jou vel absorbeer word, en jy verstaan nie wat jy in jou bloed doen nie, is bittergevaarlik. Bloed, dat ons afsluit, vervoer suurstof. Dit vervoer voedingsstowwe. Dit verwyder die koolsuurgas wat in die liggaam is. Dit behou homeostase binne in die liggaam. Wat beteken dit? Handhaaf liggaamstemperatuur. Dit beheer ook die bloedvolume wat daar in jou liggaam is. Dit reguleer ook jou bloeddruk. En jou pH-balans is 'n buffer om die suure van jou selle af weg te hou. En dit help om bloedsuikervlakke te handhaaf. Ek het genoem van die BNT-selle van die immuunstelsel, hoe om dit te sorg en te handhaaf en af te lewer op 'n sekonde basis elke dag saam met die hormone. En om uit jou spysverteringsstelsel glikose, aminosure, vitamine en alles wat belangrike voedingsstowwe is na jou hele liggaam te versprei. En terwyl ons so baie maklik vinger wys na vroue, ook om die endokrien stelsel se hormone wat geproduseer is, wat die opdraggewers binne in jou liggaam is om daai hormone te vervoer. Ons kan nog baie skrywe oor bloed. EcoHealth het 'n basiese oudmodiese metode om met Engelse sout en kasterolie die bloed eenmaal 'n maand skoon te maak. Hoekom eenmaal 'n maand? Is gebaseer uit die siklus van 'n vrou wat eenmaal 'n maand plaasvind. Dis 'n wonderlike biologie om te verstaan. Ons mans kom ook uit die biologie van 'n vrou uit. Eenmaal 'n maand, dan maak jy hierdie voertuig van jou wat jy lewenslang 70, 80, 100 jaar in moet bly, maak jy skoon. En jy besef die waarde van bloed. En wanneer jy kos of medikasie of alkohol of suiker of stysel of verwerkte produkte, preserveermiddels, gif in jou hande vat, dan moet jy dink, wat doen dit aan jou bloedstelsel? Want jou bloed praat met jou hele liggaam.